Aspirations, hey, aspirations, hey, kom, aspirations kyk, baie mense gaan nou kyk, jy, ons gaan nou parties, ons gaan nou zo, baie mense gaan nou kyk vir ons gaan nou buisen, ons gaan nou buisen, ons gaan nou nikke maak van ons is die kyk, hoor nie boy op het dik en hulle weet dan, ons gaan nou buisen, ja, ook kom in die pek, hulle weet dan, ons gaan nou buisen, gooi in die pekke, baie mense gaan ons sê yes, hoor nie boy gaan nou zo, gooi hier in jou bek, hulle weet dan, ek gaan nou nikke op buisen zie, ja, ek gooi hier de buisen, van ek is in de buisen, die liefde van ek wil buisen, maar baie mense wil kyk, ek van net my nodig, die moet opstaan vir my, hulle weet dan, ek kom met die, hulle weet dan, wat ek voor vies, hey. Ja, ek van leities, hey, ek gooi een leitie op, van ek wil kom met die op een buisen, ha, dis net my food, so nou op buisen soen, en parties, en tolle, en geel het vir my buisen, sê, hou het op in die kop, hulle weet dan ek is op het dop, hey, ek roek aan op top, ding in het dop, hulle weet dan maak is in die buisen, en so gaan sy net syp, ha, sy weet dan, ons gaan nou nekke maak, ons worry nie, van ek kom met nekke, ek vak net die mic, ek sê vir hulle, ons doen het die buisen, van ek is in die buisen, yeah, ons gaan nou nekke, rijd die sys op het dek, en hulle gooi net hulle nijfies, hulle weet dan, ek is in hulle nijfies, ha, ja, ek gooi aan die kinders hulle nijfies, hulle moet net nijfies, ha, ons weet dan, as ek die woy nie boy, vak het net all over top, yeah, ek vak het net overseas toe, hulle sê dan kom op het sies, hulle wees aan vir my, want ek gaan nou op buisen, ja, gooi aan ek een buisen, want ek roet kan ek ook kapit op een buisen, hulle weet dan wat te sê, okay, ja, ek gooi nekke, jy baie dinge maak ons nekke, van ek is het nekke, van ek kan het nekke, hulle weet dan, ek gooi net die parties en ek doen het nekke, kom met op het dek, ek gaan in het zoren, buisen, wat zijn de soorten en zweet ek voor my kan buisen, ek sê vir hulle, yes, dat is ek, hey, ek doen het op het, en hulle weet dan, hulle doen het op het, hulle maak het, wij zijn ons aan de op het, as jylle op het en jylle nus het, jylle weet dan is het nekke tuine, want ons aan de op het, doen het jou buisen, 2025 is jou mynden, woe ja, 2025 dan is jou mynden, woe ja, was het zijn tijd, die kinders aan de buisen, die buisen zijn nog gooi om, woe ja, maar ze woza, maar ze woe nie boy op die dek en hulle weet dan, ek gaan nou buisen, die kinders zijn de mynen, ja, die kinders wees aan my jas, ons gaan nou nekke tekkies op het dek, hulle weet aan ek kom met ja, en sê my leidjes kom hier toe, pak sy aan die tekkies, en sê wat het hulle kom man, ons doen het net toe, as waarom is hom, van ek gaan nou wees aan,